By watse kruispunt staan jy nou in jou lewe? Moet jy kies om dit wat jy wil bereik, wat jy ontdek het, wat jy in goed is en wat jy wil doen? Moet jy kies om dit eerder te los? Is die prys wat jy moet betaal om dit te bereik groter as wat die prys gaan wees aan die einde van die wenstreep? Daar's niks fout daarmee nie. In daai seisoen van jou lewe maak dit dalk nie sin nie en jy moet terug staan en jy los dit eerder. Of is jy op 'n plek waar jy dit kan bereik? Want die prys aan die einde is soveel groter. Of gaan jy toelaat dat die small-minded mense aan wie jy hierdie doelwitte bekend maak, toelaat laat hulle jou in jouself laat twyfel? Of gaan jy die balls hê om nie jou belofte aan jouself te breek nie? Daai wat jy wil doen, jou doelwit wat jy wil bereik, is wat jy vir jouself gestel het nou en jy fucking gaan dit doen nou. Watter een van die twee moet jy kies nou?